Asai, goeiemôre. Baasrak Radio hier op ons manne van die woord Zoom bijeenkomst. Kan jy glo, dis al die 15e September en ons is juist ingeskakel op ons lewendige uitsending vanmôre op ons Facebookblad, YouTube, op ons internet, op ons webblad, die radiostasie en op ABP TV. So dis 'n voorreg om jou vanmôre te begroet in die oorwinningsnaam van ons koning, ons verlosser Here Jesus Christus, en dit was Abby wat so in die agtergrond lekker sing, liefde red my. Toe alles so wanhoopig was, was hom maar wonderlik om 'n getuienis te kan hê van toe ek wanhoopig was, toe kom sy liefde my pad langs. Ontspanne stans hier so in Roodepoort, as die Here wil gaan ons vandag Pretoria toe, en dan oor die naweek dan vertrek ons Natal toe, en môre Boetas, is lekker om julle vanmôre te sien, kan julle my daarom hoor almal? Yes, môre Freka, ons hoor. Môre Freka. Na Namibia. Môre Sam. Dit gaan goed. Dit gaan goed. Alle vrede. Ja, de wet lyk nog bietjie moeg vanmôre. Laat nag seën. Goeiedag, hoe gaan dit? Goed om jouself, Freka. Nee, ek het so bietjie die mekaar geslaap. Dan sê ek in, dan sê ek uit, ek weer sien, is dit 5 voor 6. Ja. Hartop ek sê, sien die klere is pat, en ja, maar ons is hier. Luister, Jesus Jaco, gaan met jou daar. Goed, jy is goed. Excuse? Ek sê, jy is nie ver van my af nie. Ons nee, ek is nou by jou. Er is so Freek, nee, ek wil net sê, de wet weet hoe om met klere te hardloop. Hy kan hardloop. Ja, die flanke kan nie ding doen, nee. Ja, nee, ons losverspillers weet hoe. Yes. Yes, manne, dis vir my ook vanmorgen voorreg. Ek het die voorreg gehad om... Jy weet maar, as die span een oos so toer, is dit nie altyd makkelijk om so gezond en recht te eet nie. En nou bid en vraag vir vader vir maniere opmiddels, want oor als waar jy kom, bederf jy mense jou ma, en natuurlijk sien ek myself, die Freek wat uit George uit is, so paar, 2 weke terug, is daar so 'n bietjie van 'n verskil gewees. So ons moes die leisels weer vastvat, en... Die Heere het regtig waar verlede week ons begin connect met mense hier in Gauteng, vooral oor gezondheid en die gezondheid vir jou maag en jou gut. Ons weet, as ons ouse gut gezond is, dan is ou gezond. So, ek het toe, verlede week het ons span bedien by 'n selgroep hier in Roodepoort, en die donderdag aand, en het was 'n baie goddelike diens, jy is in 'n ou Heere, Pieter, van die donderdag oggend af, vir die manne van die woord, toe die krag afskop daar, toe weet ons is die Here wat die krag afgesit het, want hy het 'n afspraak gehad daar met 'n paar manne, en met ons allemaal, en dis Pieter, ek is baie dankbaar om te sê, ek het daai oggend met julle gedeel, daar die tyd, die ding oor my seun, en as julle gaan kyk op my WhatsApp profile, het oupa nou eindelijk sy kleinkind vasgehou gister, wat nou al 12 weke was gister, so die versoening het gekom, prys die Here. Dit was net amazing, maar ek sal nog met julle daaroor deel. So dit is net wonderlik, en ja, en ek het 2 wonderlike mense ontmoet, François, ek dink hy is op, François sê nog op, ek het gesien, jy kom op, en sy vrou, Marianne, en ek het deur hulle het ek toe nou vir Dion ontmoet, Dion van Rensburg, ek het nou nie, is nie dat ek hom die eerste keer gesien het, ek het hom baie op TV gesien, maar met baie games vir die Cats ook gespeel het, en die Leeuws, ek denk 55 super happy games gespeel het, maar hy kan mykie meer daar oordeel, en Dion het ook, hy sal ook seker daar oordeel, vir ons gehelp, met een wonderlike gesonde serie, kan jy maar sê, hy sal een mykie meer daar oor uitbrei, ook seker terwijl hy getuig, hoe hy daar uitgekom het, wat ons nou mee kan toer, en ja, dit is net amazing om te sien, hoe God, hy was net op Rappie veld gebruik het, nie, maar nou ook gebruik, na Rappie is al ons lewe, ons het ons alweer gepraat al, en Jees, Jaco, ons was lede sondag aan, daar by Monument, hoërskool, my ou skool, se koshuise gewees, het ons al met die kinders gepraat, en heel wat eerste span ouens was al gewees, wat hulle vir die bidbil hierdie jaar uitgedraaf het, en hulle het verlede saterdag, die 9 Jansen, was blijkbaar 'n harde game, want het meen die laaste, het hulle deurgetrek, en is ek in die span, ons bevoorreg om aan die meisies koshuis met drie kinders te gesels, en dit was so intiem, dit was so goddelik, dit was so wonderlike, jy weet, as jy moet,
Je weet, het eigenlijk net die uur en die onderwijzers en allemaal sê, nee, ga maar aan. Je weet, het was net great. Ons eer hier en daarvoor. So, de week kan ek vir jou vraag vir ons te open met gebed. En dan, Dion, nou kan jij aangaan, my boete. Dis baie welkom, hoor. Ons almagtige God, neem onze Vader, Heere Jesus, baie, baie dankie vir die dag. Vader, ons kom net vanoggend en ons loof en ons prys die naam en ons gee alle eer, Heere. Dankie vir een nieuwe dag wat U ons gegee het. Dankie vir elke boete wat hier vanmorgen by mekaar is, hier op hierdie forum, Vader. Seën hierdie dag, Heere. Seën elke spreker wat vandag hier kan spreek, dat U woord geskied hier vandag, Vader. Maak die gedagte stil, maak die harte oop, Heere, sodat ons lichaam van kop tot toon gevul kan word met U teenwoordigheid en net te vra, Heere, wat is die woord wat U vanoggend vir ons wil gee? Maak ore oop, maak oor oop, Heere. Laat die geestelikheid van U Gees, Heere, die weg sal baan. Ons loof U, ons prys U naam, Heere, en alle eer aan U, ons Koning Jesus Christus. Amen. Dankie, Dion, manne, kom ons mute. Jy wat Dion in platform, dankie. Goeiemorgen allemaal, dankie Freek, dankie vir die geleentheid. En, ek moet sê, dit is net om te connect, dis ook om ons hier is, dis ook om ek absoluut glo dat die Here sy kerk bou, sy korporatiewe kerk, sy mense by mekaar uitbring om te connect en een voorreg om in hierdie dag en tyd met die platforms wat ons het, dit so te kan doen. So, een paar goedjies net van my kant af. Elkeen het een story. Elkeen het een getuienis. Elkeen van ons het een geskiedenis en een pad waardoor die Here ons vat vir een rede. Nou, Jy is die produk van al die besluite wat jy in die verlede geneem het. Niemand het jou besluite vir jou geneem nie. Jy het self jou besluite geneem. En dit is die vrye keuse wat God vir ons gee. So vir oggend wil ek graag 'n paar goed met julle deel. Ek wil my eie storie met julle deel. Ek wil deel oor wat die Here vir my wys op hierdie dag en tyd. En toe ek vir oggend so van 5 uur se kant af lê en net regtig by die Here se voete sit en sê, maar wat is die woord? Wat is die woord wat ons allemaal moet hoor vandag? En ek wil al sê, die opskrif van vandag is trots moet val. Jy self, die ek moet val. So ek wil graag bykie praat oor die fysiese lichaam. So vir my, ek kom van Potchefstroom af. My story het begin daar in Potchefstroom. My ouers was al 2 bewaarders by die gevangenis gewees en op gevangenisterrein groot geword. So ek het my altyd vir mense gesê, ek het daarom by die tronk groot geword, en nie in die tronk, en so ek is dankbaar daarvoor. Maar een mens leer, een klomp goeders, en my pa was een liefdevolle mens, ook maar verskille gehad, en hy het ook uitdaging gehad met alcohol, so hy was alcoholist gewees. So ek het in die huis groot geword met een pa wat lief was vir my, en my ondersteun het, maar een alcoholist was. En het baie uitdagings gebring, so dit het die geest van rebellie en die eie ek en die opstand was maar daar gewees. En, maar sport en die fysische lichaam was nog altyd vir my lekker gewees. Het was nog altyd een droom om te sê, hoe ver kan een mens jou lichaam druk? Wat is die potentiaal waar daar is? En die verantwoordelikheid wat ons oor het het. So, as ons kyk na die Godse woord, dan kyk ons aan 1 Korintiërs 6 vers 19 tot 20 wat sê dat jou lichaam, en ek som dit op, dat jou lichaam is een heilige tempel van God. Nou, as ons gaan kyk na die Oud Testament, dan, en ons kyk wat was die doel van die tabernakel gewees, dan was dit een heilige plek waar die kinders van God 1 keer 'n jaar by mekaar gekom het, en waar die hoëpriester Aaron 1 keer 'n jaar in die hoogsheiligste area kon ingaan. En dit is die plek waar God aarde ontmoet het, was by die tabernakel. So as die mens God wou ervaar en deel wil wees van hierdie volheid wat daar is en hierdie vervulling, moes hy 1 keer 'n jaar na hierdie tabernakel toe gaan. En die Here Jesus het gekom en hy het ons liggame die heilige tempel gemaak. So vandag, die plek waar hemel aarde ontmoet, is in jou liggaam. Dit is waar God die aarde ontmoet en dit is waar die Heilige Gees bly. So deur my hele story, wil ek graag hê jy moet daaraan dink, en ek wil graag hê die Heilige Gees met jou praat oor dit, om te sê, maar
jy het nie net een lichaam nie. Jy kan nie net doen met jou tempel wat jy wil doen nie. En dat ons verantwoordelik is om die inligting te kry, om ook verantwoordelik te wees teenoor ons tempel. So, terug na my eie story, in Potchefstroom was ek in 'n tegniese skool gewees, op daai stadium was rugby vir my, ek wou amper sê alles, maar die wêreldse gesegde is, as jy iets wil gedoen wil, gee dit vir 'n besige persoon. So, ek was redelijk besig en daarom het alles goed gegaan en in die Here se genade het dit goed gegaan, akademies en in sport. En na skool het ek ingeskryf vir meganiese ingenieurswese, want dit was my passie, ek het met my hande gewerk het en die eerste dag van die universiteit, toe sê hulle vir my, jy gaan nie rugby speel en ingenieurswese saam doen nie. Sê ek, maar dan gaan ek nie ingenieurswese doen nie, dan moet ek nou iets anders te kry om te doen. En ek het nog altyd van chemie gehou en ons het so deur 'n paar goed gegaan, toe sê hulle, kan nie maar doen aptekerswese. Toe dacht ek, nee, dis kwaai, ons sal aptekerswese doen, maar die doel was rugby gewees. En die Here het ons regtig in daai tyd vir my opgerig om vandag te kan doen wat ek doen, en daai tyd het ek dit nie besef nie. Want my ander opsie was ook om teologie te gaan studeer. En ook dank die Here dat ek dit nie gedoen het nie, want hy daai gees van teologie en dit was nog altyd vir my en niks teen dit nie. Ek dink dit vir my was dit dat die Here, as ek kyk aan God se woord en hoe die disippels saam met die Here gestap het, was dit regtig die getuienis, die lewende voorbeeld wat Jesus vir hulle gegee het, wat hulle geëkoop het om uit te gaan en die woord van God te verkondig en mense te bereik. So my roeping op daardie stadium was om in die area waar jy is, al die potensiaal wat die Here vir jou gegee het, te gebruik tot eer van God. Fast forward ons so 'n bietjie, het ek op 'n plek gekom waar ek het my vrou ontmoet ook al op skool, en in 2005 is ons getroud. En so 2006, soos almal maar weet, meeste van ons, as jy jong getroud is, dan is daar 'n klomp uitdagings, veral finansieel en beplanning en waar toe gaan 'n mens. En op daai stadium was my hart rugby geweest en haar hart was aptekerswese, so sy het regtig vertrou dat ek iewerste 'n werk gaan kry by 'n koöperatiewe plek, soos Kliks of waar ook al, en ek het vertrou vir rugby, dat daar 'n groter kontrak is, of dat daar regtig iets is wat die rugby gaan dryf, en ons het letterlik in een week se tyd het ek 'n aanbod gekry van Kliks, en daai tyd by die Leopards het die Leopards my toe 'n groter kontrak aangebied in een week, en ons het net by mekaar gekom en vir mekaar gesê, weet jy wat, ons het so in ons eie rigtings gebid en ons eie behoeftes wat ons wou vervul, dat ons sê, Here, kom ons kom by mekaar, kom dat daar eerder eenheid is tussen ons, oor wat is dit wat die Here vir ons het. En die volgende week het die Leeus my genader vir 'n oefengroep en van daar af het ek 'n kontrak by die Leeus gekry. So ek sê nie, ek het harder gebid as sy nie, maar dit was die Here se plan vir ons gewees. Die plan was om te sê, hoor, ek wil jou oprig in 'n plek waar daar 'n groot impak is. Nou, ek dink in Suid-Afrikaanse kultuur is rugby nogals top of bo aan die lys. Dan ons sê, dink as ons in die rugby swere is, of ons kan dit in rugby maak, dan is daar 'n bietjie, daar is 'n stigma daar rondom, en dit is 'n wille omgewing, en die negatiewe kant van dit is, dit gaan oor die eie ek. Daarom die term trots moet val vandag. Rugby het die vermoë en die kultuur het die vermoë om dit oor jou te laat gaan. Oor jou, die span, die prestasie. En alhoewel die onderliggende doel daar is, dat het vir die Here is, dat het die Here is wat vir jou die talente gee, leef 'n mens in 'n babbel. Jy leef regtig in 'n babbel van hierdie vals sekuriteit, hierdie waaroor gaan dit regtig. En in jou eie omgewing vandag wil ek jou uitdaag in dit. In jou werk, in jou verhouding. Waaroor gaan dit? Is jy regtig met die regte motiewe daarso? So, weer eens, rugby gee vir jou hierdie sekuriteit, hierdie valse sekuriteit, en julle het genoem net nou, Jaco en De Wet, dat so na rugby, daar is 'n lewe, maar dit is 'n moeilike lewe, want jy word groot in hierdie, en jy is gewoond aan hierdie valse sekuriteit, en dan as jy nie meer daar binne is nie, binne 2 tot 3 maande, verstaan jy, ek wil amper sê, dan is jy 'n gewone mens. So as jou karakter en jou identiteit nie gegrond is in iets wat standvastig is, en obviously die Here, dan is dit 'n moeilike skuif. Dit is regtig 'n moeilike skuif om van een beroep na ander toe te gaan. En ook vandag, ons in die tyd waarin ons is,
om dalk in 'n besigheid 'n skuif te maak, of dalk om 'n besigheid toe te maak, of om gehoorsaam te wees aan God se woord, om te sê, maar waartoe moet ek volgende gaan? Dit is 'n uitdaging. En dit is waar trots baie keer in die plek staan, vir ons om gehoorsaam te kan wees, as ons nie daai skuif wil maak nie. As dit eerder is die ek is die koning, priester en profeet, maar as ek gehoorsaam is aan God se woord, dan voorsien God ook. En dan hoef ek nie aan te hou doen wat ek doen nie, maar dat ek die skuif kan maak. Ek gaan nou vertel hoe kom ek daar uitkom. So, fast forward bietjie na rugby, het ek my eie apteek begin, in vennootskap met iemand, wat ek nou kan sê, nie noodwendig die regte vennootskap was nie, alhoewel ons daaroor gebid het, en die Here vertrou het, soos wat baie van ons doen, het ons eie planne ook gemaak. Want ek het in einde 2019 die apteek verkoop, en met my skoonmaakprosesie by my huis kry ek so klein papiertjie in my badkamerkassie, en ek weet nie wat hy daar gemaak het, en ek weet nie hoe so nota in 'n badkamerkassie kom nie, maar ek sien op die nota dat, dat ons vertrou die Here vir 'n sekere bedrag geld voor die einde Mei 2016, om hierdie apteek te kan begin en te kan hardloop, en ons het al die 25ste Mei van daardie maand, het ons al ons eerste transaksie gedoen. So ons het hierdie deal gemaak werk. Ons het die Here vertrou vir sekere goeders, maar ons het ons eie kop gevolg met prosesse en gedink dat dit is die regte pad. So vandag wil ek ook die boodskap deel om te sê, a council of wisdom, as ons gaan Spreuke lees, en ek is baie lief vir Spreuke, dan praat hy baie oor a council of wisdom. En dit is vir ons so belangrik in ons dag en tyd om dit wat die Heilige Gees vir ons te kan gee, te kan bevestig met manne van die woord, manne wat saam met ons kan hoor, sê, maar wat wil die Here nou vir my, en wat is die antwoord hier, en dat ek nie net dink dat dit wat ek nou hoor van die Heilige Gees en daarop reageer nie. So die Council of Wisdom is baie belangrik, maar einde 2019 my apteek verkoop, en dit is iets wat my in die wêreld gehou het. Ek het 270 ure 'n maand gewerk, ek was nooit by die huis nie. As ek by die huis was ek moeg. Naweek het jy gerus. So die Heilige Gees het my net kom ooreed om gesê dat dit is nie my wil nie. Dit is nie God se wil vir ons om so te werk en alwesig te wees by die huis net om te kan en te probeer voorsien nie. So in 2019 het die Here pad my begin stap rondom die liggaam, die heilige tempel waarin God woon. So ons moet die Heilige Gees toelaat om totaal en al beheer te vat. So as ons gaan kyk na wat Romeine 12 vers 1 sê, is dat jy met jou liggaam as 'n lewende offer vir God gee. Dis letterlik my gebed elke dag dat ek my liggaam, hierdie tempel vir God kan gee om elke oomblik daarin te heers. So jy is 'n gees, jy het 'n siel wat bly in 'n liggaam. So ek wil hierdie verduidelik, dalk verstaan jy dit, maar toe die Here dit vir my wys, toe is dit die eerste keer in 38 jaar wat ek regtig hierdie besef, om te sê dat hierdie liggaam waarin ek sit, die bron van hierdie liggaam is gees. Dit is 'n gees wat gelei word deur die Heilige Gees. Daardie gees, en ek gaan wetenskaplik bietjie daaroor praat, daardie gees, my gees, wat beïnvloed word deur 'n ander gees. So ons nooi die Heilige Gees uit om in ons lewens in te kom, want hy het ons gemaak. Net so kies mense wat die Here nie ken nie, dalk 'n ander gees, om in hulle lewens in te kom, wat hulle vorm. So ons kies die Heilige Gees. Wetenskaplik is dit bewys dat die gees, die gedagte wat jy het, 2 Korintiërs 10 vers 5, wat sê, met elke gedagte gevange neem en gehoorsaam maak aan God. Jou gedagte bepaal jou DNA. So elke gedagte kom op in my, so hy is subconscious, hy is in my onderbewussyn, hy kom in my bewussyn, en ek het die vermoë, dis wat God vir ons gee van vrye keuse, om daai gedagte iets mee te maak. Daarom is ek die produk van elke besluit wat ek neem. Daai gedagte kom in, en as gaan kyk neurologies hoe dit werk, en elke sel in my liggaam vorm die proteïensamenstelling in my DNA as gevolg van daai gedagte. En daai gedagte word dan wie ek is. Of daai gedagte bepaal dan wie ek is. So daarom is die woord so powerful. Ek kan sê dat die woord van God is soos 'n tweesnydende swaard wat deur murg en been kan sny. So dit is nie net om jou geestelik op te rig nie, maar dit is om jou letterlik jou fisiese DNA
tot in die 7e en 8e geslag, en dit is weer eens hierdie is wetenskaplike bewys, te kan verander. So vir my het dit gekom om te sê, as ek hierdie heilige lichaam van God is, hoe heilig ek kom? As ons gaan kyk na die kerk van God, niemand gaan in en verniel die gebouw nie. Jy gaan nie en verwoes die banke en maak dit vuil en doen wat jy wil en verwag laat dat die Heilige Gees al moet wees en dat die kerk moet groei nie. Dit gebeur nie. So jou lichaam is een heilige tempel van God. So, einde 2019 stap ek in Checkers in en kyk na ontbyt pappe wat daar is. Ek het 3 kinders en dit is vir my belangrik om hulle op te rig, beter as wat ons is met die kennis wat God vir ons gee. En ek sien dat elke liewe ontbytpap het bygevoegde suiker. Nou, ons weet dat bygevoegde suiker is die hoofoorsaak van meeste sekondêre siektes. So, ons sit in 'n dag en tyd waar die liggaam baie aangeval word. Ek luister gister 'n praatjie van Roger Sepp, en as ons gaan kyk hoekom God die mens gemaak het, hoe Adam gemaak het, was die doel nooit dat Adam moes sterf nie. Die doel was dat God het Adam gemaak, die mens, om vir ewig te lewe. En die sondeval het gekom, en dit het die duivel 900 jaar gevat om uit te figure hoe om die mens natuurlik dood te maak. So Kain en Abel is 'n ander story, want daar is haat, maar dit het letterlik die duivel 900 jaar gevat om uit te figure hoe maak ek die mens natuurlik dood. Nou, jou lichaam, en jy het 'n verantwoordelikheid oor dit, en weer eens het ons gesê, dit is die gedagtes wat dit bepaal, maar jou dieet en jou leefstyl het te doen met my siektes, my kroniese siektes, my uitdagings wat ek het, die aanvalle wat ek in my liggaam het, is as gevolg van my leefstyl. So suiker is een van ons groot uitdagings, bygevoegde suiker veral, want dit veroorsaak hierdie siektes in my liggaam. Daar sou dit baie vir my begin om te sê, maar ek wil graag 'n ontbyt of ek wil graag 'n maaltyd ontwikkel wat gesonder is, wat 'n beter opsie is, wat vir ons kinders minder vatbaar sal maak vir siektes. En 6 maande down the line het die Here die regte mense oor my pad gebring en die regte prosesse in plek gesit dat ons 'n produk kan ontwikkel wat suikervry is, wat 'n beter opsie is. Ons weet dat as ons kyk na ons liggame en die liggaam kan ons nou praat oor 'n klomp verskillende aspekte oor die ete en oefen en slaap en daar's 'n klomp aspekte eintlik in die liggaam wat 'n rol speel as ons kyk fisiologies. Is die ete baie belangrike een. En as ek my dag kan begin of ek nou intermittent fasting doen en vir my met kinders hulle moet 'n ontbyt eet, moet ek hom toerus om energie te hê. Moet ek vir hom in sy liggaam die vermoë kan gee om ook goed te kan funksioneer. Ek kan hom nie net geestelik oprig nie. Ek kan nie net geestelik my kind regmaak vir die lewe daar buite nie, maar ek moet hom ook fisies kan help om beter te wees, om te kan funksioneer, maar in dit het ek ook 'n verantwoordelikheid teenoor my eie heilige liggaam. So, ons dank die Here vir die produk wat toe nou oor ons pad gekom het en ons is net rentmeesters. Ons is net rentmeesters van dit wat die Here aan ons toe vertrou het en die produk se naam is Rejoice. In die kerk gestaan en liedjies gesing, ge-worship. En dit was soos 'n highlight gewees. Die Here het net die hele tyd vir my gewys oor die Rejoice. Want Rejoice is die beste manier om jou dag te begin. Jy, om dankbaar te wees en dit wat die Here vir ons gee en nog 'n dag en die voorregte wat ons het. En vir ons was dit die tweede ding wat jy kan doen. Eet 'n goeie ontbyt. Maak seker dat jou liggaam reg is. Want jy het 'n verantwoordelikheid teenoor jou liggaam. So deur die hele journey met Rejoice, wat net 'n beter produk is die produk op die einde van die dag net 20% van wat die Here deur die besigheid Rejoice wil doen. Want ons voel regtig dat dit 'n ministry tool is, dat dit iets in die hand is om mense by mekaar te bring, om die boodskap wat die Here nou op jou hart het te kan deel. So ek vir jou kan sê met hoeveel mense ek al my persoonlik net kon connect, nuwe mense wat ek nooit in my lewe sou kon ontmoet het as dit nie vir Rejoice was nie. En 'n woord te kan spreek en die hoop wat God in hierdie dag en tyd vir ons het te kan deel. Dan is dit 'n amazing platform vir ons om te kan deel. Nou, kom ons terug by die liggaam. Gaan ons 'n verheerlikte liggaam kry. So dis vir God belangrik. Die liggaam is belangrik. Want op die oomblik is dit waar die Heilige Gees bly. Maar jy gaan eendag
die uiteinde van alles, jy kry 'n verheerlikte liggaam. So die fisiese liggaam is vir God belangrik. En ons moet onsself toerus ook met die kennis. Ons moet nie sê, ons het nie geweet nie. Ons moet weet dat as ek sit met 'n kroniese uitdaging, 80% van alle kroniese siektes kan deur leefstyl genees word. Daar is 'n verskil tussen die werklikheid en die waarheid. Die waarheid is, jy is genees. Jesus het dit aan die kruis gedoen. Jesus se offer aan die kruis, die bloed aan die kruis, het jou kom genees. Ja, eendag in volheid, maar ook nou, in hierdie dag en tyd, het die bloed van Jesus jou kom genees. Die realiteit en die feit is dalk dat jy sit met 'n simptoom. Jy het dalk 'n hoë bloeddruk of 'n diabetes of jy het 'n uitdaging as gevolg van of 'n deur wat jy oopgemaak het vir die Satan om 'n houvas te kry of omdat jy die tempel verwaarloos het, jou liggaam verwaarloos het op 'n manier deur die dieet of deur die leefstyl. Maar die waarheid is dat jy is genees. En as ons gaan kyk na getuienisse hoe die Here al amazing wonderwerke gedoen het en mense genees het, dan gebeur dit op 3 maniere. Die een is onmiddellik. As ons kyk na Jesus se bediening, het hy sy bediening begin op 30 jaar deur mense te genees en hulle vry te maak van die bose. Dit was die Here se bediening en dis hoekom mense na hom toe gekom het, gesê maar ek is siek, ek het 'n behoefte en hy het hulle genees. So die liggaam is belangrik, genesing is belangrik, maar jy het 'n verantwoordelikheid. Ons elkeen van ons het 'n verantwoordelikheid en ons as man soveel meer, want jy vat ook beheer van jou huis. Jy moet kan rig en kan lei in jou huis oor wat doen ons en wat doen ons nie. In ons samelewing is dit baie maklik om sê kom ons koop gou takeaways. Freek het dit gesê, as jy 'n besige program het en jy's op die pad en jy wat doen ek nou? Wat doen ek nou? Stop ek gou by 'n McDonald's en ek koop gou vir my 'n takeaway. Maar as ek begin hierdie kosse analiseer en kyk maar wat doen dit regtig aan my liggaam, dan breek dit my tempel af. Daar is net geen voedingswaarde aan 'n takeaway nie. So ons doen dit emosioneel. Ek glo ook dat God het vir ons kos gegee om tyd by mekaar te kan spandeer in community te hê. Dit is nie net vir jou liggaam vir krag nie. Dit is nie net om te kan eet en aan te gaan nie. Maar om te kan eet saam met jou gesin, saam met mense en tyd te kan spandeer en mekaar se lewens in te spreek. So eet is baie meer as dit. Dis meer as net om jou liggaam kos te gee. In ons dag en tyd moet ons regtig seker maak dat dit wat ons eet en hoe ons na ons fisiese liggaam kyk, die Here eer. Dat dit werklik iets is wat tot eer van sy tempel is en nie net nog iets is nie. En ek sê vir baie mense, die beginpunt is om suiker en meeste stysel uit te sny. Want as ons suiker uitsny, dan beperk ons daai risiko wat ek het om siek te word. Nou, ek weet ek spring 'n bietjie rond, maar ek voel ek gaan soos wat die Heilige Gees my lei. As ons gaan kyk in my liggaam, is spysverteringskanale baie nuwe navorsingsarea in die wêreld. Jou spysverteringskanaal is die area onder jou maag tot by jou rectum. As ons gaan kyk na daai area, is daar oor die 300 triljoen selle wat daar is. Daar's oor die 40,000 verskillende bakteriese spesies wat daar is. Nou, jy is eintlik 'n lewende organisme. God het die mens gevorm en gemaak uit stof uit. So as ons gaan kyk wat stof is, is dit vitamiene, minerale, organismes en jy is, daar's 'n lewende gees binne in hierdie organisme. Nou, die spysverteringskanaal bepaal 80% van jou gesondheid. Dit bepaal hoe my liggaam kos afbreek. Die ensieme wat nodig is om kos af te breek, word deur hierdie bakterieë in my spysverteringskanaal gemaak sodat my liggaam die nutriënte kan kry wat nodig is. Nou daai gedeelte, daai spysverteringskanaal word gevorm van die dag wat jy gebore is. Die dag wat jy gebore is, het daai samestelling begin. Daarom die natuurlike proses van natuurlike geboorte, want wanneer 'n baba of 'n kind deur die natuurlike geboortekanaal gaan, dan sy eerste blootstelling aan natuurlike As hy is terug. Ekskuus. So
Dalk het jy vanoggend hier gekom en 'n inspirasie woord nodig gehad uit God se woord uit, maar ek wil voel regtig wat ek wil deel is iets wat ons nie baie toegang toe het nie. Ons het dalk baie inligting oor internet en ons het baie inligting oor eintlik grys inligting, jy mekaar inligting oor hoe kyk ek na my fisiese liggaam, maar vandag wil ek regtig met jou deel en vir jou sê jy het 'n verantwoordelikheid teenoor jou liggaam. Dit is 'n heilige tempel waarbinne die gees bly, so die liggaam is belangrik. Jy moet jouself kan toerus met die inligting, die ware inligting oor hoe kyk ek na hierdie liggaam. En as ons na God se woord gaan kyk, is daar baie aanduiding oor kosse, oor die eet, oor wat moet ek doen, wat moet ek nie doen nie. En vir my is dit eintlik eenvoudig, Freek en almal wat hier is, dat matigheid is altyd ons aanduiding. Ons moet seker maak dat die slegte goeders wat daar is, dat ons onsself nie blootstel daaraan nie, maar dat daar matigheid is in alles wat ek doen. En laat daar balans in dit is. So, Rejoice as 'n produk het regtig oor ons pad gekom om gesondheid te bevorder, om kinders te help. My eie kinders gebruik het al van 14 maande af. Dit help hulle regtig om te fokus. Dit gee hulle die energie wat hulle nodig het. Dit hou hulle vol vir die hele tydperk en vir onsself, verstaan vir myself ook. So dit hou my vol, so dat ek nie cravings het nie. En die fysiese liggaam is vir my interessant. Dit is vir my interessant om te kan verstaan hoe God ons by mekaar gesit het. So hierdie spysverteringskanaal waar binne alles funksioneer, is vir ons krities belangrik. Van die dag wat ek gebore is, al die kos wat jy geëet het, al die medikasie wat jy drink, die lig wat jy inasem, jou leefstyl, die hoeveelheid stres wat jy in jou liggaam ervaar, bepaal wat in my spysverteringskanaal gebeur. Jy het meer serotonien in jou spysverteringskanaal as wat jy in jou brein het. So angstigheid en stres kom uit my spysverteringskanaal uit en nie uit my brein uit nie. So angs en stres is veg en vlug. God het dit vir ons gemaak. Hy het die funksie gemaak om te kan veg en vlug. Want dit help my, dit beskerm my liggaam. En wat die duivel kom doen het, is hy daai veg of vlug kom vat en hy het angs en spanning kom hou in ons lewens. As ons gaan kyk na die term wat ek volgende julle wil deel, trots moet val, is waaronder wat se druk funksioneer jy op die oomblik en hoekom is daar die druk daar? Onder wat se druk sit jy jou fisiese liggaam en hoekom is dit so? Verstaan ons hoe werk my liggaam, hoe die duivel vat plek om kry deur my onder daai druk te hou die hele tyd? Want jy is man is dalk bekommerd oor finansies in hierdie dag en tyd, of jy is bekommerd oor veiligheid, of jy het een of ander iets wat jou onder daai, of in daai veg en vlug aksie hou. So my liggaam produseer hierdie kortisol, wat eintlik 'n great ding is om my te help om te veg of te vlug as ek moet weghardloop, maar dan kom die duivel en hou dit die hele tyd daar, want ek moet die hele tyd cover vir my wickets. Ek moet die hele tyd kyk wat gaan aan. Want dit gaan maar soor ek is nou die man en ek moet seker maak dat dinge in plek is. Maar wanneer ons surrender en ek het hierdie paadjie gestap deur uit 'n besigheid uit weg te stap en om te verkoop, ek is nie seker wat gebeur volgende nie. Maar ek het geweet dat dit is die Here wat voorsiening het. As jy vandag iewers te sit met 'n besigheid of 'n stap wat jy moet neem om te sê ek is nie seker nie. Ek is nie seker of ek dit moet doen nie. Maar die Heilige Gees voel lei my om dit te doen, maar met die vlees wil dit nie doen nie. Vertrou die Heilige Gees. Daar's 'n rede hoekom die Here jou in 'n rigting vat. Daar's 'n rede hoekom daar 'n dryf is na die bediening van God, na die volheid wat God vir ons het. So as ons gaan kyk weer eens na die fisiese liggaam. Die fisiese liggaam is vir ons belangrik en ek wil hê daai boodskap moet vandag vir jou huis toe slaan. Want die Here kan my nie stuur nie. Hy kan my nie stuur om te gaan bedien of mense te help as ek self in die bed lê met 'n kroniese hoë bloeddruk of met een of ander siekte nie. So as jy jouself wil oprig in die plek waar jy in volheid kan lewe, maak seker dat jy kry die inligting, dat jy kry ware en akkurate inligting oor hoe om na hierdie tempel te kyk. As ek teruggaan na spysverteringskanaal toe, 80% van jou immuniteit kom uit hierdie spysverteringskanaal uit. As jy dalk iemand is wat kronies sit met sinusse of jy het 'n uitdaging met hierdie siektes wat gereeld kom, kan ek vir jou sê dit is eintlik tweeledig. Die een is die tempel, die spysverteringskanaal waarna ek moet kyk, en die ander een is moontlik 'n aanval. Dis moontlik die brullende leeu wat rondloop en 'n plek soek om jou aan te val. Nou waarna ryk jy eerste uit? As ek 'n hoofpyn het, gryp ek die hoofpynpil en druk hom en laat my liggaam net beter voel.
of as ek sinus het, drink ek gauw antihistamien, of is my eerste toegang, my eerste plek van hoop, God. Gaan sit ek met hierdie hoofpijn eerste by die Here se voete en sê, Here, wys my hoekom het hierdie liggaam, wat u so amazing gemaak het, hoekom het hy hoofpijn? Daar is een rede, hy sê vir my iets, daar is een rooi vlaggie. Het ek te min water gedrink? Funksioneer ek onder stress? Het ek nie geoefen nie? Wat is die rede hoekom my liggaam hierdie symptoom het? Ek vertrou absoluut dat die Heilige Gees vir jou die antwoord gaan gee, en as hy nie doen nie, kry die counsel of wisdom, kry die mense wat vir jou sal saam intree en sê, maar weet jy wat, dit is die rede, dit is dalk 'n geestelike aanval, of dit is iets wat ek in my tempel verwaarloos. En moet jy 'n produk gebruik, of sou dit op die punt kom waar jy 'n chemiese produk moet gebruik, dan is my persoonlike siening en advies, doen dit as die Heilige Gees jou oortuig. Doen dit. En gebruik dit. Maar maak seker dat jy op 'n plek kom waar jy nie dit weer doen nie, waar jy nie weer dit toegang gee nie. As my liggaam reageer met hoofpyn omdat ek te min water drink of onder te veel stres funksioneer, vertrou die Here om die herstel te bring daar. Vertrou die Here om totaal en al ontslae te raak van dit. Freek, ek wil eintlik afsluit met dit, want ek gaan heeltemal te veel die mekaar praat as ek verder gaan, maar vir my gaan dit rarig oor, jy het 'n verantwoordelikheid. Ons is nie net gees nie. Jy is gees, jy het 'n siel en jy bly in 'n liggaam. Ons weet dat die gees en die siel is wat ewig gaan aangaan. Jou gees en jou siel gaan tot in ewigheid lewe. Jy gaan 'n verheerlikte liggaam kry. Maar wanneer my liggaam nie gesond is nie, dan onderdruk dit my siel. Dan voel ek nie lekker nie. En wanneer my siel onderdruk is, ons gaan kyk hoe Saul vir Dawid moes gekry het om vir hom musiek te maak, sodat sy siel beter kon voel. So om my siel beter te laat voel, kan ek doen deur iets fisies te ervaar. So as my liggaam gesond is en ek ervaar iets fisies, dan is my siel gesond. En die bron daarvan wat die Heilige Gees is wat dit inspireer, gaan my in 'n plek van heelheid bring. En heelheid is absoluut wat God vir ons het. Hy het nie vir niet aarde toe gekom nie, hy het ons gemaak met 'n baie unieke liggaam, wat homself kan regenereer, wat homself kan genees. Elke 7 tot 11 jaar het jy totaal en al 'n nuwe liggaam. Elke sel in jou liggaam regenereer en reformeer homself, dat elke 7 tot 11 jaar het jy 'n splinter nuwe liggaam van die selle wat daar binne is. So sou jy vandag sit met 'n kroniese siekte of met 'n siekte of met 'n uitdaging, weet dat as jy die regstelling maak, nommer 1, die Here is doen wonderwerke en hy genees onmiddellik. En ek wil graag daarmee afsluit later, is om te sê dat jy is genees. Jy is genees en dat God se doel vir jou is gesondheid. God se plan vir jou is om in volheid te lewe en die mense rondom jou so te beïnvloed dat jy gesond kan lewe. So Freek, ek wil regtig afsluit met die woord dat sou jy vandag op hierdie oproep wees of jy hoor hierdie podcast of pot gooi dat jy is genees. Jy hoef nie te aanvaar wat die dokter verslag sê nie en die Here rig dokters op. Ek vertrou dit in my hele hart. Jy hoef nie dit te glo nie. Dit is dalk die feit. Dit is dalk wat jy sien op papier. Maar die waarheid is, jy is klaar genees. Wanneer ons die waarheid aanvaar, en ons gebruik die autoriteit wat God vir ons gegee het deur die gesproke woord, dat ek reeds genees is, dan is jy genees. In Jesus naam. Dankie Freek. Is baie dankie Dion. Ek glo die manne gaan saamstem en luisteraars en almal wat later luister, dat terwyl jy praat, kom die vers by my op hier in die einde, deel het gaan met julle, misschien het Johannes 3, of 3 Johannes 1 vers 2, geliefde, ek wens dat het met jou en alles goed mag gaan, en dat jy gesond is, soos het met jou siel goed gaan. En, net van my kant af, Dion, ek het dit nou so 'n bietjie met jou gedeel, en die manne wat het weet op die platform, luisteraars en kykers wat my nou al lang ken, so om en by bietjie meer as 'n jaar terug, was ek op 'n plek waar ek amper bedweend was as gevolg van oorgewig, te veel gewig, kon nie meer by dit uitkom, jy kon nie meer ver stap nie, wil doodgaan as jy eentjie stap. En dit was net voor ek so
verlede jaar Augustus COVID gehad het, en wat my geweldig, my geweldige ding geraak het, was dat ek het nie meer bestuur nie. As iets moes gebeur het by ons kantore of iewers moes my vrou gaan, want ek kon net nie meer in die kar pas agter die stuurwiel. En jy weet, ek het 'n 62 broek gedra. En ja, nou kan baie sê, ja, ek was nog altyd groot, ek het 'n groot beenstruktuur en wat, maar jy weet, die ou begin so jouself isoleer en dis makliker om, jy weet, ek was op TV en ek is die ou wat baie keer my eie goed moes edit en na myself kyk, hoe lyk ek op die kamera? En dan vir myself sê, maar jy's ou, gee jy nie aanstoot as jy vertel hoe die Here vir jou vrygemaak het van drank en dwelms en soveel dinge. Paulus sê, kastui my liggaam, sodat ek nie aanstoot kan gee nie. En ja, na die COVID, ek het 'n boeta, François Foster, dan George, wat ook 'n baie gesonde man is en fikse man is. En weet, Frana is 'n swemafrigter, hy doen 3 kamp, hy compete internationaal. En hy en sy vrou Rihanna, ons eendag by hulle geëet en ek het net aan die tafel vir hulle gesê, luister, help my. Ek het regtig nou hulp nodig. Hou oil, laat die trots val en sê, luister, ek het hulp nodig. En manne van die woord, Boetas, ons moet van die begin af, ek weet, ek het manne van die woord saam met die manne begin, was dit nog altyd, ons moet netwerk, ons moet mekaar saamwerk, ons mekaar help en na mekaar omsien, na mekaar se las te dra, want so vervul ons die wet van Christus, sê die woord. En ek het net vir hulle gesê, luister, julle moet my help, want Frana kom by my eendag in die gym, en is 'n rukkie voor ek hom nou aan die tafel staan en gesit het, was 'n hele paar maande voor het, en my tweeling oefen nog, en ek sit in die change room in die kleedkamer, het voel vir my hart gaan ontplof, ek is besig om dood te gaan. En Frana kom by my gestap, toe swemafrigting daar by George Bridge and Active, en hy kom na my toe, en ons begin gesels, ons kie mekaar toe van Bloemfontein af, as kies toch, en hy vertel vir my, hy het fiets gery, en hy voel wees, maar hy het nie lekker nie, iets wat nie lekker is, en het een bykie van een bulkie gery, en soos ek sê, die man is baie fiks, een van die fikste mense wat ek my lewe ken, en hy sê, in die tweede dag toe gebeur het weer, selfde bulkie, en hy deel dit met sy vrou, en sê, jong, maar ga maar dokter toe, en doen een EKG, nee, alles is fijn, en die dokter sê, maar kom ons doen een stress EKG, want jy het toe fiets gery, en toe hulle doen, toe hy moet, ja maat, jy moet by grote skier uitkom, jy moet in die Kaap uitkom, jy het een stent nodig. Fikse man, baie gesond, maar die ding wat jy gesê, Dion, stress, is een killer. Die stress is een killer. Die stress, want ek moet voorsien vir my gesin, en soveel ure werk, God het jou gemaak, ja, en hy wil hê, die eerste opdrag wat God vir Adam gee is, bewerk hierdie land en bewaak dit hierdie tyd, en om 'n plek van veiligheid te skep vir jou gesin, en hy het soveel werk, hy het gebou, en het sy africhting, en soveel goed, dat hy by 'n plek gekom het, waar dit net te veel geraak het, en sy lichaam het vir hom gesê, kyk jy, die rooi lig is, die rooi vlag is, maar wat my so interessant is, ek sit op die stadium, so wonderlik is, ek sit daar, en ek voel, ek is besig om dood te gaan, en Frana vertel my, bel van hom, bel op nie, oh God, en iemand moet dit vanoggend hoor, Dion. Boetas, iemand moet dit hoor vanoggend, jy luister dalk, en jy is by daai plek waar jy voel, ek is besig om dood te gaan. En iemand bel vir Frana, 'n vriend van hom, 'n boeta, en sê vir hom, luister, ek het 'n droom gehad gisteraand, en die Here het in die droom vir my gesê, sê vir Frana, hy is nie besig om dood te gaan nie, hy is besig om te lewe. Luister mooi, die woord sê, jy sal nie sterwe nie, maar sal lewe om van my wonderdade te getuig. En, 'n paar maande daarna sit ek aan tafel saam om, en ek sê vir hom en sy vrou, het was net so level 4, toe ons uit level 5 het kom, en ek sê, ek en my vrou eet by hulle, en ek het sien die mense eet gesond, ek en my vrou hulle probeer op, maar soos Dion ook gesê het, en ek vroeger gesê het, jy weet, as jy so toe, is het moeilik, en jy kom baie keer by plek, en uit baie keer verskonings. Maar, in elk geval, ek sit aan die tafel, en ek vraal met my help, hulle het my toe voorgestel in producte van Manatech, ek het een van die producte begin gebruik, maar Frana het altyd in ons atelier kom sit, hy het die program besig om te lewe, wat hy op sy fiets sit, sy oefenfiets, en minister hy, en hy trap,
En baie keer, as het ek voor my kyk, en denk ek nooit, yes, ek weet, ek sal het nooit kan doen nie, ek sal nie, op hier nie, en, so hy toe, het was seker so maand na COVID gehad, het verlede jaar die tyd, en dan in die gym sit ek op die oefenfiets, en ek besef maar, ek het nou nog asem om te kan praat ook, terwyl ek hier trap. Of jylle ons wat fiks is, yes, dis nie een groot ding, want daar was amper die kliënt uit. En ek wink jy, ek kan net dink, wanneer sal God al vir my vir mosie gegee het, maar ek sal nie in mosie gepas het. Ek sal nie mosie kon bestuur het soos nou nie, want allemaal is nou bang om mosie te ry, nou moet op coach om alleen ry, want na die klats ontplof het en alles, maar op die einde van die dag, wat ek vir probeer sê, is ek roep my vrou, en sê, gee al foon vir my, en ek getuig, ek sit op die fiets en trap, en dit wat ek gedink het, ek nooit sal doen nie, het ek gedoen, dier die Heerse genade. Godse genade was vir my genoeg, maar hy het mense met my connect, en nou nog verder, want jyre, ons span het een besige program, en die ouse lichaam raak moeg, en jy moet rus, dit is so. Maar jyre, weet, ons kom by vriende saterdag, ek het so skuldig gevoel, ek sê vir die ouwens, hier ons het ons, dit was brasserij, jy weet, om so baie vlees en goed te eet, en toe ek nou hier by John, hulle is een gasthuis in Helderkruin, waar ons nou bly, die oomlik, aankom verlede week, toe sikkel ek om hier sy klomp trappe, ek sikkel my been, my bene is seer, is inflammatie, jy weet nou ons die seer, en die vlees, en is so lekker mos, man, ons is vleesvreters, en nou stuur die jyre ou leeuw, om nou vanmorgen vir sy klomp welpies te kom raad gee, en advies te gee, en hulp te kom help, want ek kan nou vir sê, ek voel amper, ek wil die trappies uitdraf, na mense met wie die Heere my connect het, soos Marianse product, en Dionse goed, Rejoice, en in het, ek weet, die wet, jylle is bezig met baie, ook met gezondheidsgoed, jy en jou vrou, en ek glo, die is ander manne op die groepe, en ander mense, en die groe ding wat ek ervaar, boys, ons het in Rappie geleer, het gaan oor die span, he. Daar is ons nou nie ek in die span, he, aai nie, en as die span kan saam speel, en vir mekaar speel, en vir ons koning speel, dit is wat vir my so wonderlik is, in die basis span, is dat, allemaal sê, die humor, die broederskap in die span, in die team van ons, maar wie julle ouwens, daar na die busie, die tyd wat ons saam met God spandeer, die tyd, as een seer het, het allemaal seer, jy weet, ons allemaal is dier een geweldige paar dinge die laaste tyd, ons span het een groot terugslag gehad oor die naweek met een van ons spanlede, maar prys Heer, hy is op die busstand, hy kom terug van die Kaap of hy is op pad terug, en ons sal nog oor die goed praat, jy weet, ek het ons hartlik met die bediening van versoening en die versoeningsboodskap, maar in ons eie levens is daar soveel versoening wat nog ons kom, en terwyl ons gaan en fokus op Godse besigheid, fokus hy op ons besigheid, en hy sorg dinge uit, dat het daar eintlik so maklik is, as die Here kom en die saak vir jou hanteer, vir jou ver. So, manne, ek kan ook seker nog baie sê, Dion, en al wat ek kan sê, alle eer aan die Here, is dat mense wat my nou lanklaas gesien het, van voor lockdown, my nou sien en sê, jy vreek aan my jylle goed, en dit klink, dit is ons lekker man, om van 62 nou al na 52, en wie weet, oor die jaar vanaf is het al 42, en dan kan hy ook amper een comeback maak, weet, op die veld, weet, dan moet ons maar vir die veterane gaan speel, of iets, maar, so aan, so boys, yes, Dion, baie dankie, ouwens, ek weet nie, jylle wil sê, ook baie gesels, en saam gesels, so, ek, die platform is oop, dan kan ons bykie nog saam keier. Freek, ja, ek wil, eerste inval dan, eerste wil ek vir Dion sê, dankie vir die woord, is maar goed, wat ek moes ook weer oor vir my vir oggend, en ek is dankbaar dat hy eer gee aan die Here, en dan dat hy ook gehoorsam was om die woord so te bring, want dit het vir my weer so bietjie in die richting in geklap, en ek is dankbaar daarvoor. Maar Freek, sy boodskap was trots moet val, en ek dink is 'n ding waarmee ons as mans baie sukkel. Jy het nou gesê van, die Here het vir
Adam gesê, die, hulle moet die, die grond bewerk en bewaak. Maar ons is baie keer meer bezig om te bewerk en te min bewaak op die grond, jy weet. En ek denk, dit gaan baie keer raak oor, oor dat as trots bring maar die spanning in onsself. In die sin dat ons is nie bereid om iemand te nader en sê, ey, jissie man, ek sukkel nou met een ding hier so nie, jy weet. Dit is snaaks ons allemaal op hierdie platform, want meeste van ons het rugby gespeeld, so jy is deur verskillende coaches. Is spoedcoach, fixheidscoach, dan het jy jou kineticus, en allemaal coach jou om seker goed met jou lichaam recht te kry en jou lichaam in een goeie richting in te gaan vir jou positie wat jy speel, waar jy ook al is, en om jou fix te maak. Maar die oomblik, wanneer dit kom by ons eie persoonlijke lewe, raak daai trots so groot, dat ons is nie bereid om iemand te nader en sê, hey, coach my bietjie. Help my, ek het een probleem hier, so jy weet, geestelike probleem, lichamelike probleem, besigheidsprobleem, jy weet, ek myself kan al oorgetuig dat ek was, as ek een besigheid begin het, dan doen ek alles, jy weet, ek wil alles beheer, en jy wil alles oor die heer hee, en dit veroorsaak dan die spanning en die stress wat dan op die ouwe kom, waar jy daar oor eet, of jy raak siek en al die type van goed. So, die boodskap van vanoggend van trots moet val, is so waar vir ons as mans, wat ons moet bereid wees, en sê, luister, coach my. Ek soek een coach. Help my met my bezigheid. Weet jy wat, ek het hier die bezigheid, maar ek weet nie eintlik hoe my finansies te hanteer nie. Ek dink ek weet, maar ek weet nie, coach my. Jy weet, ek weet nie om te bemark nie, ek dink ek weet maar, coach my, want jy sien ons, is so bang jy met 'n paar rand uitgee iewerste om bemark, 'n coach te betaal om jou te bemark, maar jy is miskien bereid om geld uit te gee op om 'n ding wat jy self probeer leer om te kan bemark of finansies te kan doen, maar op die ouend is dit bly dit te gemors. So, trots moet val vir my was, is amazing weer, Dion, dankie vir die woord, maar kom ons tree daarin dat ons nie bang is om te sê, coach my. Jy weet, baie keer is ons ouens is ervare besigheidsmanne, maar daar is toch iets wat jou vat van een vlak na ander vlak toe, en dit kan net een coach wees wat jou in die vlak kan deurwerk, jy weet. En jy weet, of hy nou jonger is as jy, maak nie saak nie, hy bly een coach. So iemand kan jou bly help. So mans, brothers, moet nie bang wees om te sê, hey, ek het hulp nodig, coach my nie. Dit is een van die grootste probleme van ego en trots, van dat net te sê, ek het hulp nodig, help my. Jy weet, jy het dit gedoen, op een tafel sê, help my, ek het hulp nodig, en dit het gewerk. En soveel keer, vanoggend is al iemand op wat luister, wat sê, ek weet nie hoe om dit te doen of dat te doen, maak nie saak wat het is nie. Maar op hierdie platform waar ons met mekaar kan share, is daar beslis iemand wat beslis weet van finansies af, en hy kan jou coach, en hy sê, Freek, maar ek het een probleem, ken jy iemand? Laat hy trots val, laat die gees van God jou net oopmaak, en sê, ek trust God in food. Want dit is waar ons bereid is om te coach, of coaching te ontvang, want toe jy op die rugbyveld was, is jy bereid, daai ou jaag jou rond, dat jy le, maar nou in jou eie bezigheid, nou wees, niemand gaan my coach nie, ek weet alles, so, baie dankie vir die woord, Dion, en sterkte met julle bezigheid voor en toe, ek gaan ook vir my rejoice skryf, beslis, ek het dit nodig op hierdie stadium, love you guys. Ja, dankie, Jaco, dit is regtig so, daai trots, van nou, hoe sal hy song, I did it my way, jy weet, en ek het gestraand, het ons hier by Baas Bly, vriende kom keier, hulle staan ook nou voor trouw, en ek kon net lekker hulle coach en minister vir hulle, en sê, luister, die huwelik is a wedren, is a rally, en die man bestuur, maar die vrou is die navigator, en ek sê toe vir hom, deel alles met jou vrou, na God is hy die belangrikste mens in jou leven, Dion het dit in die begin ook gesê, die eenheid, en baie keer,
dan is ek en Hanna nie dadelijk, ek is een vinnige ou, sy is van tyd, sy kou aan die ding, maar ouwens, ons weet allemaal, manne, vooral, ons wil nie, ek haal die woord, ek het jou gesê, moet nie, ek het jou gesê, I told you so, ek haal die woord, en vooral as my vrou vir my moet sê, maar ek het jou gesê, moet nie, jy weet, hulle is so fijn in die geest, God het al gemaakt, en sy lichaam uit, toe hy haar die eerste keer sien, vir Eva, toe sê hy, ish, wat beteken, yes, jy is hot man, jy is, pas sy sy helper, sy vernoot, en so deel dit met jou vrou, en dat bid saam met jou vrou, en as jylle eenheid het saam, en as daar nie dadelijk eenheid is, die skep ruimte, want dit gaan oor Godse wil vir jylle lewe, en weet, dit is amazing, ek sê vir jylle gestraand, dat weet, jy, hierdie wedtrein en die rallies, party van die draaie het die potentiaal om 'n groot ongeluk te veroorsaak. Wat is die draaie? Dalk is daar kinders uit 'n vorige huwelik, in my geval, daar's ouers of familie wat inmeng. Daar's soveel goed wat 'n huwelik kan verongeluk. En het gebeur daagliks, ek neem ons syfers is daar met 'n getuig. En as hierdie wedtrein, en ek sê te vir hulle, julle saam in hierdie kar, en hulle die Here vir julle wys, luister, hier kom 'n gevaarlike draai. Hierdie ding van, dis my besigheid, dis my finansies, nee, dis onse, en laat toe om daai twee verskillende harte te sê vir hulle, want hulle het ook al die woord gekry, wat ek in hand op gekry, God sê, ek wil jou hart en haar hart vat, en ek wil het een maak, en dan een met my. Jy weet waar God hy goue draad in hierdie verhouding is. En so kan hy ook coach, maar soos jy sê, Jakes, nou kan hy my weer coach, want hy is 'n baie suksesvolle besigheidsman. En ek het net besef, Dion het dit nou gister toe ons al by hom was, ook gesê, weet, ek sien wat Johannes sê, dat dit in alles met julle goed gaan. Nou, obviously, eerstens, die oefening is tot weinig, dit sê die woord. Beoefen jou in die godsaligheid, wat beteken, ek glo alles begin geestelik, alles is geestelik, en as jou verhouding met God sterk is, en jy is ingetuned, jy is gisterse boodskap, want ek weet nie, jy moet tyd maak, om na gisterse boodskap te gaan luister van Yuri, daar die vuur van God, en hoe my vuur aan die brand te hou, dit was so strydvol, eenvoudige boodskap, maar daai goeikies van getuig, woord, bid, fellowship, accountability, manne in jou lewe, netwerk, wees deel van 'n span, kry ouens om jou, omring jou, wees versigtig met wie jy, die woord sê Psalm 1, waar jy, of wie op sal my om die tafel sit, jy weet ouens, ek die laaste paar weke, gebeur het meer en meer, dat God mense by pad langs stuur, en hulle wil besigheid met ouens doen, en my nader en sê, hoorie, kan jy net my help, en kyk wat jy aangaan nie, en hou vraag net 2 of 3 vraag, en sal ouens sê, nooit, moenie los, jy weet, en sekere dinge, ons het baie experience in hierdie span, en ek praat nie nou net van die baas, ek praat van ons as manne van die woord, ons boetas, hy is verskillend, hy is een man wat een prokureur was, Peter Hoorn, hy kom in die rechte uit, hy ken het ons, en jy het recht goede, of jy het iets, wat praat met Peter, hy die kielis, die woord sê, gaan sit by die grysaard, by die poort, en leer by hulle, jy weet, soos, en ek kon verlede donderdag oggend, ouwens kon ek van julle wat op die oggendse oggend was, toe ek vir julle gewys het, toe ek my oudste seun versoen het, ek kon dit nog nooit uitsaai nie, want nie, daar het weer goed ingekom. En ek moes dit hoor, en ek het gister vir vader, verlede donderdag oggend, toe ons daarby, wil julle op die perreplaas was, toe na die tyd, na ons 'n goddelike oggend gehad het, toe sê ek vir die ons boys, dis nog nie kom by dokumentêr klaas, en daai type goed ek kan opsit, want my, daar was nie closure met my seun nie, want ek het oupa geword, maar ek het nog niks iets van hom gehoor, vir 12 weke, hoor die pa, jy het oupa geword, ek het my skoondogter op die trou ontmoet, dis was nie gesond nie, maar ouwens, hoe gaan nie, jy minister nie, maar jy het hierdie ding wat jou kom, en is op jou rug, en, maar toe ek laas, ek sê, boys, en ek daarvoor die boetas opmaak, en ons sit daar, en ek sê, ouwens, trouw saam met my, dat het op hierdie trip nou, en weet jy wat doen vader van sonnig aand af, hy het alles net, ons het net tyd gehad, en ek kon vir Dion ontmoet, maandagochtend, saam met François, en my seun se maat, na die tyde aangekom, ons kon gesels, ek kon hoor, wat is die issue, en ek kon in die issue gaan hanteer gister,
Maar ik wil net vir julle sê, ek bid op pad soen toe, en ek was baie nervous, ek was joh, daar by Dion, ek hoor hom so met die een oor, vraag die man, ek het mos nie seker, amper hy touch weer abuse, want, jy weet die ouds op man, en hierdie goed wil ook kiel man, en ek stap daar, ek voel ons al instap, ek sê vir vader, as ek vandag hier instap, een van twee goed, of hy hardloop weg van my af, of hy hardloop in my arms, het ook in die plek, die restaurant van hom gisterochtend instap, toe hardloop hy laat die van my arms. Heel ouds, liefde oorwin altyd. Daar was een van die kruisel in op die hoek paak gegaan die kleintje na. Ek kom die kleintje vast in, weeste keer, en my skoondochter ontmoet het saam met haar keier, en dit was net hemel op aarde. Dit was net hemel op aarde. En ek weet die manne op die groep, wat hierdie dinge worstel en struggle met dit, is daar, is een realiteit. Maar ek wil vir jou vandag bemoedig, God is in beheer, en God, ja, is dit wonderlik, weet julle, om dit te kan getuig vanmôre, dat ek kan nou gaan, en ek kan verder stap in die bediening van versoening, want dit wat vir my so belangrijk was, het gekom. Ek bring Pieter. Ja, dankie. Ek wil net twee dingetjies noem. Dion, jy sê die hele tyd kry die regte inligting. Nou wie, ek was hoeveel jare in die rechtsberoep en dan nou oor die 30 jaar in volle bediening. Ek is wat hulle noem an emotional eater. I eat my emotions. En dit is a feit hoor. Amal, ek moet nou pastoor wees en amal se probleme word my probleem. En ek, hulle loop weg, quite happy, ek sit met die pere. Maar ek spook al 30 jaar om die regte inligting te kry. Ek is heavy overweight. Ek het al alles probeer. En ek speel jou met my gewig. Want ek het nie die mediese kennis om die goed te ontleed en te weet wat is reg en wat is nie reg. En jy weet, dis soos hierdie inenting. Ons professionele ouens sê ja, professionele ouens sê nee. Jy kan nie by die waarheid uitkom nie, jy weet. En jy eindig op waar jy hoeveel dinge. Maar anyway, hopelijk gaan ek eendag, want ek moet. Ek dra nou juist a backbrace. Ek het my rug weer seer gemaak as gevolg van oorgewig, man. Ek is nie mobiel soos wat ek vroeger jare was. Maar wat ek wil sê is, jy het iets aangeraak en ek dink, daar kom jy nou by die geestespunt uit. As jy daar op 'n stil plek gaan sit en vir die Here vra, erken dat jy jou tempel verniel het. Erken dit. Maar erken ook dat jy nie weet hoe om het reg te kry nie. En as jy vir die Vader vra om vir jou te wys, wat is die hak wat die vyand sy klauwe in het? Wat is het in jou mondering dat hy jou so vasvat? Is het, jy weet, en ons kan baie goed daar uitgooi, fear of rejection, or bad self-image, of whatever, jy weet. Maar daar is iets, en soos jy sê, ons is genees. Maar my realiteit is nie in lyn met die waarheid nie. Nou, dis my challenge. Here, hoe kom ek nou by die waarheid? Jy weet, ek was nou die dag, gaan ek na gym toe, vir die hoeveelste keer. Ek praat met die ou, ek het kanker gehad hierbo, en ek het my rug gebreek in 'n ongeluk, so sekere oefeninge kan ek nie lekker doen nie, jy weet, ek moet versigtig wees, en ons beplan, ek leef op 5, ek het nie 'n begroting nie, so ons moet iets bereken wat ek nou kan gebruik, en ons kom op 'n plan, en volgende week gaan ek nou terug om te begin, daai naweek sterf die ou aan COVID, jy weet, dit is moeilik, dit is nie maklik nie, ek wil nie lyk soos ek lyk nie,
soos Freka sê, ek weet hoe lyk ek. Ek meen, dan lyk ek soos ek en my broer saam, jy weet, wat daar staan. Jy weet, so, maar dankie, dis een moerse uitdaging. Excuse vir die woord uitdaging. Kies Freek, as ek som net gauw daarop kan reageer, en as jylle my daarna sal verskoon, ek moet gauw kinders school toevat ook. So, baie dankie vir die opmerking, Pieter. Dit is die waarheid. Dit is die waarheid, dat dit is moeilik om die inligting te kry, want dit is grys. Dit is soos COVID. Daar is so baie grys, dat ons het rarig die gees van onderskeiding nodig, om te kan begin besef, waar is die waarheid? En as het kom by leefstyl, en Freek, ons sal dalk op 'n platform op 'n ander manier hierdie kan deel, maar dit gaan alles oor leefstyl, Pieter. Dit gaan oor, daar is nie een aspek wat vir my die verandering gaan bring nie. Ja, die Here gaan, die Heilige Gees gaan, maar die verantwoordelikheid teenoor die Heilige Tempel het 'n paar areas en 'n paar aspekte. Dit is nie net om te gaan oefen nie. Dit is nie net om die dieet te kan neem nie. Dit is 'n heelheid. Daar is 'n heelheid proses wat ek moet volg om te sê as ek gecancel het, hoe raak ek ontslaaf van hierdie baggage wat ek dan nou het, wat nou op my gelaai is? Wat het Jesus gedoen? So hy het gaan afsonder, hy het gaan rus, by die Vader se voete gaan sit, om vernieuwde krag te kan kry. So daar is basies 6 areas in die lewe waarna ons moet gaan kyk en sê, het ek heelheid hierso? Het ek heelheid in die verhoudings? Rus ek genoeg? Hoe hanteer ek my angs en spanning? Hoe lyk my dieet? Hoe lyk my aktiwiteit? Het ek enige afhanklikheid van 'n substans of van medikasie of van iets? So die journey is 'n moeilike journey, want dit is 'n heelheid journey. Dit is nie een boksie wat ek kan tik en sê, okay, ek het nou die regte kos geëet, nou gaan dit goed met my nie. Dit gaan nie gebeur nie. Dit is definitief 'n leefstyl. So die ou mens moet sterf, die ou leefstyl moet sterf, net so ook, en die nuwe leefstyl wat dan nou vir my in lyn bring met wat God se belofte vir my is, moet gevolg word. En ek dankie Freek en manne van die woord en na die platform hier is, ek sien regtig die geleentheid dat hierdie tipe inligting, soos wat Jaco ook gesê het, op 'n platform soos die 'n netwerk kan skep waar mens dan nou die waarheid kan kry, waar ons die swart en wit inligting kan kry om te sê maar flip, ek het nodig in my bemarking of in my finansies of in my gesondheid en hierso is 'n broer in Christus wat my gaan en kan help met dit. Ja, terwyl jy so gesels, Freek, ek gaan net sommer inspring, kom Matteus 6:33 by my op en die King James Version sê duidelik, most and first important, first and most importantly, seek, aim at and strive after his kingdom and his righteousness, his way of doing and being right, the attitude and character of God, and all these things will be given to you also. Soos Dion nou gesê het, jy weet, Jesus nuwe krag kom sit voor die Vader se voete. Is net om te sê, wow, stop hy bus, hy's fout, identificeer hom, en vat het na jou vader toe, hy sal jou lei. Ek dink is een wonderlijke woord vir oggend, Freka, en ja, miskien soos die ons sê weer, dit is een great forum vir groei in die area, want allemaal het nodig, hy wysheid. So, baie dankie vir jou, Freka. Baie dankie, David. Dankie, boys. David, ek weet, jy het ook gezondheidsprodukte, is my altijd so great, is baie keer as ek met hom contact maak, ons praat oor woensdag, oor die volgende ou wat praat, is ook nou wonderlik om net te wacht op die Here, en die Here ons connect, maar om te weet, baie keer met hom praat, dat is die man bezig om te oefen, en dit motiveert my, staan, so dis great, dis net absoluut wonderlik, en parel Pieter, ons gaan saam hier die pad stap, my boetag, ons gaan saam hier die pad stap, en gaan vir jou morgenochtend, as die Here wil, gaan ons al by mense by mekaar kom, by sy huis, hy sê seker nog met julle praat, en dan gaan ons spans bykie terugvoer, en geef van die toer so ver, en wat alles al gebeur het, voor ons in die Kaapheid is, met een van ons vrouwenkonferenties, praat vir die mense, hulle moet bid, dat ons span ons sigtbaar sal wees, dat het absoluut net oor hom gaan, dat het net Jesus Christus is, en daar het wonderlike goed al gebeur, en as die Here wil, is ons morgen daar by mense, ons gaan hulle pak, en dan gaan ons goed daar opslaan,
en dan vanmorgen vanavond aan Pretoria slaap, en dan, jylle manne weet, ons wacht van Natal, so saterdag ry ons Natal toe. So Samuel, ek wil vir jou sê, my boeta, ek dink in November, of wanneer jy wil kom, is bietjie te laat, jy wil dalk vroeg kom. Maar ek en jy is al gesels, hy sê, hy wil bietjie, uit iemand wat vir die bus gaan betaal, kan hy saam met ons span kom, minister, maar ek dink die tyd wat jy wil kom, is dalk bietjie te laat, maar ons gaan gesels. Okay. Jy reg om vroeg te kom? Ja. Prys om. Ja. Prys om. So, Boetas, ja, baie dankie. Kom ons hou mekaar in gebed, ons hou mekaar vast. En ander ding wat ek ook vir mense oor die tyd sê, is, daar is Pieter sy nommer. Hy dalk nou, a struggle in een area van sy lewe, maar hy kan jou help in 'n ander area van jou lewe. Geestelik, gaamlik het ons nou gepraat, jou mentaliteit, jou emoties, jou verstandelikheid, wat voed jy jou mee, waarna kyk jy, waarna luister jy, jou verhoudings, jou sociale lewe. God wil nie ons met die sociale lewe. My swaarse sy dochter het eendag vir my gesê, ons kyk in Currie Cup final, daar by Boeta vir my na Oudtshoorn hulle plaas, by Frikkele, en sy kom na die tyd, en my sy sê, om Freek, ek kan nie glo, jylle het rapie gekyk, som om te drinkie, en die reef gevloekie, so, ons het weer sal, want kom Boeta, sondag die game op die Aussies gekyk, en ja, toe hy vlijkie blaas, so kan die Aussie kan nog baie weer, oor die game sê, die reef en alles, alles jy daarvoor gesak het, en dan dink jy hier, hoe kan dit een penalty wees tegen ons maak het, dit daar gelaat, maar weet julle, dis of ons net aangegaan, ek bok het verloor, so wat, dis nie einde van die wereld, ons probeer weer, ek dink die naweek gaan ons hulle stamp, wat ook al, maar, ja, kom ons, Pieter sy nommer is op, Boeta, as die Heere wil, ek sien jou morgen na by Menshou, dan gaan ek vir jou van die koetjies gee, wat ons nou al, ons pad langs gekom het, wat help, en dan gaan ons die pad saam met jou stap, en ons gaan mekaar motiveer, dis ook kom ons, is twee is beter as een, dus een val kan die ander een om optel, ja. So die Heere sien julle manne, ek weet nie of iemand nog iets wil sê nie. Ek het net die laaste gedachte, as jy jouself op 16-jarige ouderdom nou kan ontmoet, wat sal jy vir jouself nou sê in drie woorde vir die 16-jarige Freek, wat sal jy vir hom sê? Moet nie antwoord nie, maar dis net een vraag. Wat sal ek vir myself sê op 16 jaar? Drie woorde. Okay, ek wil net vir dit bysê, Boeta. Sondag aan by Monas. Ek was in 88 van die trief daar. Ons het een hekkie opgesoek by hulle. So hekkie wat, as jy stel het, vraag 8 of stel het 6 inkom, dan stap jy dier die hekkie die school in. En as jy die matriek uitgaan, dan stap jy dier die hekkie uit. En ek vraag toe vir hulle precies dit. Wat gaan jy wil hee, die mense met 6 jaar hekkie uitgestap het? Wat sy erfenis gaan jy nalaat? Ek sê, ek het al hekkie uitgestap, is hierdie, kom in een springmok, en oom noem het, en die wille hond in die school, die warm oom in die school, en al hierdie voorbeeld wat jy vir ander gestel het. Ek sê, as ek vandag by die hekkie kon uitstap, sal ek eet ene ding wat hulle wou sê. Freek het die Here gedien met sy lewe. En ja, dit is wat ek vir my kinders wil sê. So bless julle man, en mag julle een great dag hê, en mag het met julle goed gaan vandag, en die luisteraars en kykers mooi bly.